Nou, ek glo baie van julle het in julle harte nuwejaars voornemens gemaak in Januarie. Wie van julle hou het nog? Moenie hande opsteek nie. Okay, en dis my probleem met 'n nuwejaars voorneme. 'N nuwejaars voorneme is iets wat vir 2 weke hou. 'N nuwejaars voorneme is iets wat dalk as ek gelukkig is tot maart maand gaan hou. Maar 'n life change is iets anders daar. 'N life change beteken daar's 'n plan agter. Dis nie net 'n voorneme om iets te doen nie, maar daar's 'n plan daar agter. Daar's gedink en daar's geredeneer en daar's 'n plan gemaak om daai life change te laat werk. En daarom wil ek begin met jou praat oor droom groot. Want miskien het jy in die begin van die jaar op die 31ste Desember of die 1ste Januarie gesê, ek wil hierdie jaar beter, ek wil meer, ek wil vinniger, ek wil minder, ek wil gereeld, ek wil verander, ek wil opbou, of wat ook al wees, met, en jy die sinnetjie klaar gemaak met wat ook al jy mee wil opbou, of anderster doen, of vinniger, of stadiger, of glad nie meer doen nie, of wat ook al. Maar wat is jou plan van aksie? Wat is jou plan wat jy gesit het agter dit van hoe gaan jy reg kry om hierdie nuwejaars voorneme 'n life change te maak? Jaco en Mynie bring vanoggend hulle pragtige dogtertjie vir ons en sy hulle behoefte verlede jaar was al gewees toe hulle my kom sien het. Marius, ons wil graag hierdie kind aan die Here toewy. En hulle het 'n plan vir hierdie kind. En soos ek verlede week gesê het, as ek vir Jaco gaan stil sit en ek sê vir hom, Jaco is pappa, wat dink jy, wat is jou drome vir Abigail? Dan gaan hy vir my 'n klomp goed neer kan sê en sê, ek droom dat sy gaan gelukkig wees en ek droom dat sy sal suksesvol wees en ek droom dat sy sal groot word en dat sy nie sal sukkel nie en dat sy nie sal siek wees nie en so het ons drome vir ons kinders. Toe God die Vader hierdie selfde vraag gevra het, wat is die droom vir jou seun, het hy gesê dat hy aarde sal gaan, dat hy gemartel sal word, dat hy geslaan sal word, dat hy gegeesel sal word, dat hy 'n ruwe, verskriklike dood sal sterf aan 'n Romeinse kruis. Dit was God se plan vir sy seun. Dis nie 'n plan wat enige een van ons vir ons kinders het nie. Maar God het geweet wat nodig is vir sy seun. Nee, God het geweet wat nodig vir jou. God het geweet wat is nodig, dat sy seun deur iets moet gaan, sodat ek en jy die voordeel kan maak daaruit. Ek en jy die voordeel kan trek daaruit. Ek weet nie van julle nie, maar ek het 'n plan. Ek het ook 'n goal. Ek wil gewig optel hierdie jaar. Maklik. Maar ek wil nie vet optel nie. Ek wil spiermassa optel. Dis is anders dan, nee. Dit gaan harde werk kos. 'N paar jaar terug in 2013, toe ek 113 kg was, met 'n body fat percentage van, ek dink, 34%, het ek 'n ander doel in my kop gehad. In 2014 Januarie het ek gesê, my doel is om hierdie jaar maar te word. Maar jy sien, in my kop was dit so gewees, ek gaan een of ander magic pill bestel, van die internet af, die fat grabber goed, nee, en ek gaan eet wat ek wil, en ek gaan net 'n fat grabber drink, en ek gaan al die fat grab, en dan kan dit iewers gaan dit heen. Ek weet nie waar jy nie. Ek het die idee, maar ek wil nie nou daaroor praat nie. Maar daai goed is 'n mite. As jy genuine wil gewig verloor, dan moet jy 'n plan hê, en die plan is die volgende, jy moet 3 keer 'n week by 'n gym uitkom, ten minste 4 keer, of wat ook al. Jy moet 70% van jou sukses om jou body te kry wat jy wil hê, gebeur in jou kombuis met goeie keuses, porsiekontrole, die regte goed te eet op die regte tye, die regte maaltye op die regte plekke te eet en dan ook te kyk wat jy eet, geen double portions, geen in die aande in die yskas gaan krap 10:00 die aand, daai tipe goeders, as alles aanpassings wat jy moet maak. Die pil werk nie, glo my. So dan was 'n plan gewees het agter die method om te doen wat ek wou doen, om te bereik wat ek wou bereik. Met die hulp van 'n personal trainer het ek uiteindelik reg gekry wat ek moes reg kry. So ek het 'n droom gehad. So ek wil hê jy moet ook groot droom.
Jij moet voor 2020 moet jy een droom in jou kop krijgen. En moet nou niet nou nie die kerk antwoord voor mij gee in jou kop. Als ik voor jou sê, waar droom jij vandaag? Dan zal ons een kerk antwoord. Nee? Dat is allemaal het die kerk antwoord. Want ons is ons nou hier. Maar ik wil jy moet weier dink als die kerk antwoord. Ja, dit is goed om te droom. Ik wil nader aan God beweeg. Ik wil meer gelijkvormig raken aan die beeld van Christus. Ik wil geestelijk groei. Yes, dit is na geest jou droom. Maar wat van lichamelijk en wat van jouw ziel? Ziel, geest en lichaam. Wat is jouw droom voor jezelf? Droom groot. Jij mag droom. Jij moet droom. Jij moet een goal in je leven hebben wat je nastreeft voor jouw bezigheid. Jij moet een goal in je leven hebben voor jezelf, voor je emoties, voor je ziel. Jij moet een droom in je leven hebben wat je oor droom voor jouw lichaam. Om gezond te leven op een zekere manier. So droom een beetje groot. Sit soos hierdie klein leeuwkie daar voor die poedelkie, of voor die poeliekie, nie poedelkie nie. Poeliekie, sien ek, heb jy sien jy, kom baie keer goed uit wat nie moet uitkom nie. Ek bedoel my nie. Jy kom goed uit wat nie moet uitkom nie. Jy sit voor hierdie poeliekie, nie poedelkie nie. Poedelkie is daai hondjies, nê? 'N poeliekie, en jy kyk in die poeliekie, en dit wat weer kaats terug in jou toe, wat is dit? Is dit geloof? As jy in die spieël kyk? Of is het ongeloof? Jy sien, as jy nie kan visualiseer waar jy op pad is geestelik nie, as jy nie kan visualiseer waar jy op pad is fysisk in jou leven nie, as jy nie kan visualiseer waar jy in jou siel, hoe gaan jy geluk vind in jou siel, in jou geest, in jou lichaam, in jou emoties, in jou holistische leven nie, gaan jy nergens kom nie. Wat vir my belangrijk is, dat ons nie luister na al die negatieve invloede nie. Want as soveel ouens daar buiten wat vir jou sê, dit gaan nie werk nie. Moet nie na hulle luister nie. Als zoveel mensen toe ek my droom aan hulle verklaar het, wat ze my gesê het, dit gaan nooit werk nie. En ik praat van meer as een droom, wat ek om aan mense gedeel, en dan sê hulle van, oeh nee, het jy mooi gedink, het jy gedink aan die ekonomie, het jy gedink aan die politiek, het jy gedink aan dit, het jy gedink aan die dollarrand, het jy gedink aan dit, het jy gedink aan, nee, ek het nie aan gedink nie, jy sien, want ek dink in geloof. Na lichaam, siel en geest. Droom groot. Jij weet beter wat jij najaag als enige ander mens. En ek het verlede week gesê, een van die dinge, as jy nou dit gemis het, kan jy gaan luister naar die podcast. Ek het verlede week gesê, toe ek gepraat het oor 2020 visie, een van die baie belangrike dinge is om te glo in dit wat God reeds voor die grondlegging van die aarde besluit het om in jou te plaas als mens om een sukses te wees. God heeft nog nooit iets gemaakt en gesê, oeps nie. God doesn't say oeps. God heeft nog nooit een human being geskapen en nadat hy klaar is teruggestaan en gesê, oeps, hierdie was een foutjie. Nee, hy het gesê, en dit was goed. En nadat hy die mans gemaakt het, dit is baie goed. Gaan kyk in die Bijbel. Julle kan maar gaan kyk, dit staan net so. Dit is baie goed. Oké. Okay. So, die vrouw kijkt mij zoals so we mij nu geloven. Betekent keer wanneer ik droom, land ik op een plek in mijn leven waar ik niet wil wees. Nie. Betekent keer land ik, want in mijn dromen heb ik een specifieke droom wat ik najaag, wat ik wil bereiken. En ik heb een paadjie, ik heb een plan van actie, wat ik in mijn kop, die grafiek loop van hier naar daar. My life happens en dan is my grafiek. Daar. Na gesikkel. En dit is life. Ons kry een ou in die Bybel, sy naam is Josef en julle weet van hom, hy het al reeds van kleins af gedroom. En daar is niks fout met sy droom gewees, ek denk dat was fout met die manier wat hy het oorgedraad vir sy broers. Die feit dat hy in die put geland het, was half sy eie skuld gewees. Denk bykie mooi daar oor. Ek meen, is my klein boetie na my toe kom, ek was die klein boetie, so ek kan nogal associeer met hom, ek was die klein boetie, en my twee grootbroers het my ook seker een put gesoek om my in te gooi, ek seker daarvan. Nee? Maar die manier wat jy jou droom oordra, ek meen, Josef het een mooi droom gehad, en het was reg geweest, hy moes heers, sy broer sou voor hom buig, ja, hy sou die onderkoning word, hy het gedog van Israel, of die koning van Israel, maar uiteindelijk was hy toe die onderkoning van Egypte. Maar daar was een groter droom achter die droom. Godse droom, en sy droom het by mekaar gekom op een manier, maar die omstandighede om by die droom te kom, was totally different as wat Josef ooit in sy leven kon imagine.
Hij wil heers oor sy broers. Hij het gesien hoe buig sy broers van hom. Hij het gesien hy gaan suksesvol wees. Maar hij het nie geweet sy sukses gaan in Egypte wees nie. Hy het nie geweet, hy het nie eens geweet van Juda nie. Want jy sien, God het nie Josef gered, omdat Josef was nie. God het nie eens vir Jacob gered, omdat Jacob was nie. Jacob kan maar gesterf het in Kanaan van die hongersnood. Dit zou niet een probleem geweest het vir die groot plan nie. Jy sien, as een van die boeties wat gereed moest worden van die hongersnood, en zijn naam was Juda. Dis waar oor die droom gegaan het. Want als Juda gesterf het in die hongersnood, was Christus Jesus niet later geboren, nie, want Juda was die voorvader van Christus Jesus. Jy sien, die hele droom het nie eens gegaan oor Josef nie. In Godse plan nie. So, wanneer ek droom, is het baie belangrijk dat ek Godse droom van mij en dit wat God in mijn leven gesit het, bij mekaar krijg by die groter prentjie. En dis hoekom ek sê, baie keer land ek in 'n put, baie keer land ek in 'n plek waar ek nie wil wees nie in my droom, in my journey na my doelwitte toe. Maar moenie discouraged raak nie. Ek gaan nou nog vir jou pointers gee aan die einde van die diens van hoe prakties moet jy daarby uitkom. Goed. Kom ek lees gou vir julle. En Jacob het gewoon in die land van vreemdelingskap van zijn vader in die land Kanaan. Dat is nou Genesis 37 van vers 1 tot 11. Hij sê, dit is de geschiedenis van Jacob. Josef het as seun van 17 jaar die kleinvee opgepas saam met zijn broers. En hij was nog jong met die seuns van Bila en die seuns van Silpa, die vrouwen van zijn vader. So dit was die twee bijvrouwen, sy kinders ook geweest en sy twee maas, natuurlijk die seuns van Laban, ach, die dochters van Laban, skies, daar kom weer iets uit, die dochters van Laban, julle is bij, die mooie Rachel en die lelijke Lea, julle ken die julle story, ne? Okay, right. En Josef het slechte gerug oor hulle na hulle vader aangebring. Nou, daar was die eerste fout wat Josie gemaakt het, ne? Hy is kinder oor sy boeties, put. Verstaan? Okay. In Israël het Josef meer lief gehad as sy seuns, nog een rede hoekom in die put geland het, want hy was vir hom een seun van die ouderdom, en hy het hom een lang rok met mouwe gemaakt. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as sy broers lief het, het hulle hom gehaat, en kon nie vriendelijk met hom praat nie. Okay. Ook het Josef een droom gehad, wat hy aan sy broers vertel het, weer eens, eie skuld, daaroor het hulle hom nog meer gehaat, want hij het natuurlijk al geloop en gesê, jullie gaan toch voor mij bijgeen, en dacht, nee, ek is Jozef, ek is die beste. Gewoon die mannetjie aan land in een put nie. Maar in elk geval, hij het namelijk vir hulle gesê, hoor toch hierdie droom wat ik gehad het, kyk ons is bezig om gerwe te bind op die land, en met eens my gerf gaan staan, en rechtop blij staan, terwijl jullie gerwe daar rondom kom, en hulle voor my gerf neerbuig. Toen sê sy broers vir hom, wil jy miskien oor ons regeer, of wil jy miskien oor ons heers, en hulle het hom nog meer gehad oor sy drome, en sy woorde. Jy sien, as een manier om jou droom oor te dra, en as een manier om jou droom oor te dra. Hierdie was die verkeerde manier. So wanneer jy drome het, maak seker dat jy dit oordra, ek gaan nou waar dit kom, vertel jou drome van mense, en deel dit. Maar kyk hoe deel jy dit met mense, anders is land jy dalk in put. Daarna het hy nog een ander droom gehad, en kyk sy broers vertel en gesê, kyk ek het nog een droom gehad, die son en die maan en die sterre het hulle voor my neergebuig. I mean, this is pushing it. En hy het sy vader en sy broers vertel, en sy vader het hom hard bestraf, en hom gesê, wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werkelijk kom, en jou moeder en jou broers, om ons voor jou af te, naar die aarde toe neer te buig? En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedachte gehou. So sy pa, het gaan mooi dink oor, wat het die mannetjie gesê, dalk is al waarheid hier achter. En dan skiep ons een paar vers, en dan kom ons bij vers 19, en hy sê, nou kom Josef daar aan en hy is nou bezig om naar sy broers toe te loop. Sy pa het gesê, hy moet gaan kyk of hulle alright is aan die veld. Hy vat vir 'n bietjie padkos daar met 'n mandjie en goeders en hulle sê, daar kom die dromer aan. Kom dan nou, laat ons hom doodmaak. In een van die putte gooi en sê, die wilde dier het hom opgeëet. Dan sal ons sien wat van sy drome word. Toe Reuben dit hoor, dis nou die oudste boetie. Dis gewoonlik die oudste boetie wat die kleintjies uitbuil, ne? Reuben het hoor, het hy hom uit hulle hand gered deur te sê, laat ons hom nie doodslaan nie. Reuben het ook vir hulle gesê, moenie bloed vergiet nie, gooi hom in hierdie put, wat in die woestyn is, maar moenie die hand aan hom slaan nie, sodat hy hom uit hulle hand kon red, en om na sy vader toe terug te bring. Josef het 'n groot droom gehad, en sy droom was waar, en sy droom was eg, en sy droom het uitgewerk uiteindelik,
Ek wil vanoggend vir jou sê, jy mag droom. Jy moet droom. Jy moet planne in die lewe hê om vorentoe te gaan. Ons moet ons kinders kan 'n droom hê vir ons kinders, hoe ons kinders wil grootmaak, wat ons graag vir ons kinders wil hê, wat ons vir onsself wil hê, wat ons vir die mense om ons wil hê, wat ons vir ons familie wil hê, wat ek by my besigheid wil bereik, al hierdie tipe dinge. Dis goeie en mooi drome. So jy kan 'n bietjie dink aan jou droom. Die belangrikste vir my is definieer jou droom. Droom groot. Droom oor jou geloof, droom oor verhoudings, droom oor jou kinders, droom oor jou finansies, droom oor wysheid, droom oor om in integriteit op te tree. Droom oor die groei van jou liggaam, die groei van jou siel en die groei van jou gees. Ja, droom oor hierdie goeders. En dan is daar party mense wat sê, ja, maar Marius, ek is nie soos Josef nie. Ek is nie so significant mens nie. Ek dink nie God stel regtig belang in my drome nie. Dawid was 'n skaapwagter. Die weduwee wat ons van lees saam met Elia. Ja, sy was 'n weduwee. En sy het net so 'n bietjie olie gehad. Maar sy het 'n droom gehad vir haar kinders. Sy was nie 'n significant mens nie. Sy het nie na liggaam, siel en gees het dit nie met haar goed gegaan nie. Sy het haar man verloor, sy het haar finansies verloor, sy het alles verloor, en al wat sy oorgehad het, was so 'n bietjie olie in 'n klein botteltjie. Maar sy het 'n droom gehad om te sorg, sy het 'n droom gehad om 'n verskil te maak. Abraham was nie te oud om te droom nie. Hy was 75 jaar oud toe God eers vir hom gesê het hy gaan 'n pa word. Hy was 99 toe raak sy vrou swanger. Hy was al 100 toe word Isak eers gebore. Josef was nie te jonk om te droom nie. Hy was maar 17 jaar oud toe hy in die put beland het. So jy kan nie te oud, te jonk, te arm, te ryk, te gestremd of te wat ook al wees nie. Moses kon nie eens twee woorde agter mekaar sê nie. Hy het gehakkel. Maar hy was die spreekbuis van God vir die volk. Julle weet natuurlik dat Aaron se regte naam was net Aaron. Dis net Moses wat gesê het Aaron. Grappie. Maar is baie belangrik dat jy jou droom moet definieer. Gaan skryf jou droom neer. Maak seker jou droom is reg. Kom ons kyk gou-gou. Kom ons fast forward 39 jaar aan na die put. 39 jaar later is daar 'n ander droom in Josef se hart, 'n beter droom. Hy sê: "Wees nou nie bedroef nie. Hy het gegroei."